TikTok en Facebook en ons Louwens, daar sy, gou die speaker net lekker hard sit en kom ons kyk daar so, pas hom lekker. Hallo Kobus, hallo almal. Nancy, ja man, dit is so lekker om julle almal hier te hê. Hallo Gustaf, hallo Frans, en daar kom nog coaching vriende deur, ek moet net gou hierso vir Louis inlaat, dag sê, right, nou moet ek hierdie Facebook net lekker aan die gang kry, en lyk my daar gaan hy daarom nou, alright, ek is op die laptop op Facebook, en dit is omtrent 'n mission om daar live te doen, maar ek verkies om eerder, ja, lyk my ons is daar om lewendig daar. Ek verkies om eerder op die tablet met die coaching vriende te praat, en het is so lekker dat julle hier so is, Heinz en Louis en Gustaf en Frans, baie dankie, en ek glo daar sal nou nog coaching vriende wees wat inskakel. Nou ja, kan julle my daarom mooi hoor? Sy fantasties. Nou ja, so, ek wil net vir die Facebook vriende ook baie welkom sê, en ja, en ook aan die TikTok vriende, en daar sê, hier kom Michelle en Pieter, daar sê, en baie dankie, hallo Pieter, gaan dit goed met jou en Sonja? Ja, goeienaand Kobus, dit gaan goed. Wonderlik, Dit gaan goed. Wonderlik. Baie dankie. Ja man, ek is so bly julle is hier so. Hallo Michelle, how are you doing? I'm good, thanks. How are you? Super man, I'm so glad you're here. Your testimony is so powerful, Michelle. I'm so glad that you are here tonight. Thank you so much. I'm glad I could join. Thank you. Yeah. And also Renel, hallo Renel en Maries is hier so. Ja, so jette man, ons gaan sommer lekker gesels vanaand, ek kan dit nou hoor. Ja, ek wil net eerstens vir die coaching vriende welkom sê, en ek moet dalk nou net vir die mense verduidelik wat nou hier aangaan op Facebook en TikTok, net vir die hulle ook welkom sê, hallo Hetty, dag sê, Hetty is daar so op TikTok ingeskakel, julle kan ook, as julle coaching vriende is op TikTok en Facebook wat nou ingeskakel het, ek het 'n Google Meet link gestuur saam met die resepte. As jy op die Google Meet link klik, dan kan jy inkom en dan kan jy nou praat saam met die coaching vriende wat hier so is, soos Frans en Maries en Gustaf en sovoorts. Nou ja, ek sit die speaker hard en dan kan TikTok en Facebook nou hoor hoe ons nou lekker saam gesels. En weer eens, ons gee nie mediese advies nie. Jy bespreek enigiets wat jy dalk hier hoor met jou dokter en oorweeg coaching met my, miskien na die tyd, as jy nou nog nie 'n coaching vriend is nie, of vriendin is nie, en dan kan jy hierdie wonderlike mense ontmoet, met wie julle nou beter gaan leer ken. Santi is ook hier so, hallo Santi, ek is so bly jy is hier so. En, ja, so, maar laat ek nou ophou praat, ek het nou heeltemal genoeg gepraat, so ek wil graag vir julle so 'n bietjie aan die woord stel. Maries, ek wil ook sommer, Ernster, moet jy ook so 'n bietjie 'n woord inkry, en dan ook, jy is welkom om ook bietjie oor jou produk te praat en so, en ook jou eie getuienis oor Carnivore te gee en die konneksie daar te maak, en so aan, want, ja, soos ons nou in die versteekte Chemikalie bootcamp gepraat het, jy weet, daar so is baie keer coaching vriende wat 'n produk het wat hulle, jy weet, bemark, en as ek in die produk glo, en as dit die ethos van die Carnivore ondersteun, met ander woorde, dis Carnivore vriendelik, dis skoon, en dit is so toepaslik op die versteekte Chemikalie bootcamp, wat ons nou môre weer aanbied, dan is ek heeltemal bereid om het te boost en vir iemand blootstelling te gee. Ek het dit ook al in die verlede gedoen. So dit is maar een van daai goed, dis deel van die perks, as jy 'n Carnivore coaching vriend word, dan kry jy sommer so 'n bietjie gratis publisiteit ook. Maar nou ja, maar kom ons begin, en ons, ek wil net vir Albert ook groet. Eerste Albert, ek is bly jy is hier so, mater. En ja, so Albert is 'n 4,5 jaar Carnivore, en ja, Ronel ook. Ronel is ook 4,5 jaar Carnivore. En dit is die mense wat so ekstra goue sterretjie by my kry vanaand, want hulle is nou die
hulle is nou super veterane wees. Kyk, hier's baie veterane wat hierso is. Gustav is 'n veteraan, en maar hy, Albert, jy's om so 'n paar tree voor wat die dae aanbetref, maar ek vat niks by Gustav weg nie, hy het al baie bereik. En nou ja, goed, maar laat ek nou ophou praat. Ek wil graag vir die coaching vriende vra, julle almal weet hoe werk dit, daar's 3 kolletjies aan die onderkant van jou skerm. As jy daar so 'n virtual hand opsteek knoppie, en dan kan jy gerus jou hand opsteek, en dan sal ek vir jou aan die woord stel, en dan kan jy jou mikrofoon aansit, en jou kamera ook as jy wil. Die TikTok en die Facebook ouens gaan nou nie jou gesig sien nie, maar ek kan daarom jou gesig aan sien. Maar hulle gaan jou kan hoor. En wat is die doel van hierdie live? Die doel van hierdie live is om jou getuienis wyer te vertel as 'n gewone mindset. Wat julle hierso hoor, is tipies wat gebeur op 'n mindset bootcamp. Op 'n mindset bootcamp gaan ons dalk so 'n bietjie dieper. Jy weet, maar jy sal hoor hier's kragtige getuienisse wat deurkom, mense wat se lewe omgekeer is vir die positief. Nou ja, kom ons hoor bietjie, wie wil graag eers 'n bietjie hallo sê, en as jy wil sê van waar jy is, en hoe lank jy Carnivore doen, en wat jy al gewen het, en jy kan ook moeilike goed hier bespreek, ek het glad nie 'n probleem daarmee nie. Heinz, jy kan gerus inkom, baie dankie. Dankie Kobus, en goeienaand almal wat ingeskakel is en luister. Ek dink, kom ons noem maar die ysbreker, dis toepaslik vir hierdie tyd van die jaar. Sommer 'n inleiding en ysbreker. Ek het vanmiddag 'n bietjie gedink weer toevallig daaraan, hoe kom 'n mens oor Carnivore? Hoekom sou jy dit doen? Baie keer omdat jy regtig al alles anders probeer het, en jy sal vanaand hoor dat baie ouens noem dit jou rug is teen die muur, jy het nie ander opsies nie. En wanneer jy by Carnivore gedeelte uitkom, dan het jy nie ander opsies nodig nie. Dis 'n kwessie van wat beplan en voor die tyd probeer kyk, wat kan jy doen om sekere goed beter te kry? En wat ons almal gevind het, en mense gaan dit hoor vanaand uit elkeen van die getuienisse, jy hoef nie verder te kyk as die Carnivore nie. Daar's maniere en dinge wat jy kan doen, maar nie een van hulle wat ons so ver van weet, werk beter as hierdie nie. So, hoef jy 'n plan B te hê? Ja, miskien aanvanklik, want jou gedagtes, jou mindset, soos Kobus genoem het, is nog nie reg nie. Maar wanneer jou mindset reg is en jy verstaan wat aangaan op Carnivore, dan is daar nie 'n plan B nodig nie. Dis jou plan A en jou aandag en jou fokus en jou ingesteldheid gaan daarop. Dis nie nodig om te dink, ek gaan hierdie vir 'n maand doen of vir 3 maande doen en dan sê ek nou maarder. Dis gewoonlik waar die ouens begin met die denkwyses. Dan sê ek nou maarder, dan kan ek nou ophou nie. Dit werk eenvoudig nie so nie. Jy sien sommer baie vinnig dat jy soveel wenne, soveel positiewe goed wat uitkom. Dit gaan nie eers oor die gewig meer nie. Dit gaan oor al die ander goed wat omkeer. Jy neem regtig jou gesondheid terug. Reg deur die bank. Party goed wat langer, ander goed minder lank. Ons is almal uniek. Dit werk verskillend vir elkeen van ons en elke ou moet sy unieke aanpassings maak. En Kobus help ons met al dit. So nou terug op die skrip. Ek is Heinz, ek van Pretoria. Ek het begin met Carnivore die 1 Februarie hierdie jaar. En ek het so 'n dingetjie op my foon wat vir my die dae aftel, want ek is nie regtig, ek tel nie dae nie. Is onnodig, want hierdie dae tel hulle self. Ek kyk so nou en dan waar ek nou trek, en as ek verbaas, dis by hierdie afstand waar ons nou trek. Dink is nou 142 dae of iets, as ek nou onlangs onthou. So, vir my, eerste vraag gewoonlik is, dis 'n baie duur leefwyse. Nee, dis nonsens. Ek het nou die dag gesê, ek eet vir minder as 2000 'n maand, maar dis basies die vleisdeel. As ek die eiers daarbey insluit, en ek eet vry eiers, so dit is nie enigiets wat uit 'n winkel of 'n ding gaan kom nie. Is nog steeds bekostigbaar, want ek eet, vir my kos, is dit minder as 2500 'n maand. En hoeveel keer gaan jy Spar toe, of ergens anders winkels toe, wat baie meer op 'n keer is as dit? So, dis nie vir my baie nie. My wenne sluit in, ek het nie meer enige probleme met inflammasie nie, dis baie beter. Daar's nie meer tandvleise en seertjies en goed in die mond nie, ek het gesukkel daarmee voorheen. My breinhelderheid is baie beter, ek het baie beter energievlakke, nie hoofpyne nie, my vel lyk beter, my mobiliteit is baie beter, na 2 rugoperasies het ek baie gesukkel daarmee, dis jare beter. Ek hanteer stres baie beter as voorheen, want 'n mens se hele emosionele toestand, is of dit net gelig is, dis net baie beter as voorheen. Daar's geen angstigheid met tye of depressie dips nie. Daar's geen cravings vir goed dat ek voorheen nie sonder kon klaarkom nie. Mens eet reg op die Carnivore en die klem is op reg,
en dan het jy nie daai cravings wat jy voorheen gehad het vir suiker en vir koolhidrate en allerlei ander goed nie. Ek het gedink ek sal sukkel daarmee, maar dit was verbasend eenvoudig. Ek sukkel glad nie met die vleis en goed en die vet ook nie, dit is baie maklik. Ek het baie groot verbetering op my nagblindheid, 'n deel van nagvisie. Ek het seertjies agter op my nek gehad as gevolg van baie sonblootstelling, dis weg. Ek het net op 'n dag besef, hoor jy, die goed is nie daar nie. Ek nou die hand het iemand genoem in een van die mindsets dat daar's skurwigheid op elmboë en goed wat by hulle weg is. Die besef van myne is ook weg. So daar's soveel klein goedjies wat ek nie eens besef nie. Dis 'n hele lys goed. Ek is grootendeels af van my bloeddrukmedikasie, so nou en dan ietsie wat nodig is, as ek dit bietjie oordoen met die sout. Ek gebruik glad nie meer kroniese asma medikasie nie en 'n klomp van my ander medikasie is weg. Ek hoef nie meer grappies te maak as ek ergens kom en gaan pilletjies kry wat ek dalk nog gebruik om te sê, hoorie, maar waar moet ek eet inpas tussen al die pille nie? Daar is nie meer pille nie. Dis net soveel makliker. En dan om nou die storie te probeer korter maak, ek is op hierdie stadium so 26 kilos af. Ek het nou die dag die 100 kg merk geslaan. En dan natuurlik bring dit nou kleiner klere ook by, so dit bring kleiner klere terug, gelukkig het ek nog van dit gehad. So byvoorbeeld my broekgrootte is af van 'n 46, 46, 48 afhangend van model of die maak daarvan, na 38 toe, ek is nou op 38 grootte, so vir my maak dit 'n groot verskil. Dis net, en natuurlik mense selfvertroue en jou selfbeeld en alles kry ook 'n baie groot opstoot, want voorheen sou jy nie sommer praat nie, jy wil nie op foto's wees nie, jy staan agter op die dinge. Deesdae het ek nie probleme met voorstaan nie. So dis nie 'n kort nie, maar dit is so kort. Vir 'n ysbreker. Dis pragtig. Baie dankie Heinz. Ja, wat 'n kragtige getuienis. En Heinz, ek wil net weer eens dankie sê vir al jou insette. Ek en Heinz stap 'n baie lekker pad saam. Hy is baie pragmaties in sy benadering tot die karnivoor. Hy het 'n spreadsheet vir alles. Hy's 'n ingenieur. Hy het 'n ingenieursbrein en hy klankbord alles met my en hy's op hierdie opvoedkundige bootcamps ook en as hy 'n paar idees kry of 'n paar feite het en dan deel hy dit met my en ek waardeer dit regtig. Ons het baie belese coaching vriende wat op die bootcamps is of deel is van die coaching en wanneer jy die coaching hack soos Heinz dit gehack het, dan is dit net pragtig want dan kry jy die meeste bang vir jou buck. Jy weet, jy is 'n betalende kliënt, maar as jy regtig inkoop op die storie en jy met jou hele hart en siel in die ding in, soos Heinz is, ek kan sien hy is, jy weet, hy's entoesiasties daaroor, hy's passievol daaroor, en dit is aspres, hy doen dit aspres, want hy weet, deur so te wees, stel hy 'n klomp goed reg op, jy weet, die verantwoordbaarheid is daar, jy weet, die blote feit dat hy's al so deel van die coaching vriendekring, almal ken hom, jy weet, party mense dink hy's 'n dokter, want hy praat so mooi, en dan, jy weet, al die insette wat hy daar gee, en so, Heinz, 26 kg af, van 'n 48 broek na 38 broek toe, selfvertroue wat verbeter is natuurlik, soos ons almal dit maar het, hake en elmboë wat se grovigheid weg is, of skurfheid weg is, seertjies in die nek wat weg is, seertjies in die mond wat weg is, breinwasigheid wat weg is, mobiliteit wat beter is, stres wat weg is, nagvisie wat verbeter het, fantastiese wenne, en dit is so kragtige getuienis, jy weet, soos, ek sal nooit vergeet die foto wat jy vir my gestuur het van die belde wat jy so afgesny het nie, die video hardloop nou nog, as iemand my nonsens byt, dan sê ek net op TikTok en Facebook, gaan praat met Heinz se belde, jy weet, dit is net pragtig om dit te sien, nee, dit is wonderlik, en dis wat die coaching lekker maak, ek is in die bevoorregte posisie om deel te wees van Heinz se sukses, maar eintlik is dit maar Heinz wat net die regte goed doen, en ek is baie dankbaar vir sy vriendskap, en elkeen van julle wat hier is, en ook wat dalk nie vanaand hier is nie, baie dankie. Kom ons hoor bietjie daarso, ek wil net, iemand het ook nou hier ingeskakel, Johan Maree, baie dankie dat julle hier is, Johan en Nicolini van Naboom, en ja, so kom ons hoor bietjie daarso, wie wil graag bietjie volgende praat, Ronel, jy kan gerus inkom. Hoi Kobus, Nancy, hoe gaan het met julle almal? goed en jy, Ronel? Ja, net so goed. Weet jy, ek
wil net sê, ja, ek is nou presies gister 4,5 jaar op Carnivore en ek het nou 'n totaal van 66 verloor. Ek het nog so 2 afgeskit nou, want ek weer begin saam met jou die pad stap. En ek het nog nie weer my centimeters gedoen nie, maar soos jy weet, het ek al 'n hele klomp centimeters verloor. Mens kan eintlik nie dink mens kan so baie verloor nie, maar almal by die werk sê vir my, hulle kan sien ek het nog maarder geword, maar die skaal sê nou nie baie nie, maar die centimeters stel baie. So as ek kyk na die centimeters, ek sal nou weer die einde van die maand meet, maar het ek nou sover nog 2,75 centimeters verloor, so ja, dit is vir my baie lekker om dit te kan sê. En wat ek eintlik wil net sê is, mens moet altyd, as jy op die Carnivore gaan, jy dink jy gaan dit doen vir jou gewig, ja, ek doen dit vir my gewig, maar ek het net besef dat ek moet nou eers gesond word en dan sal ek weer verloor, so en ek is nou, kan ek sê, ek het toch nie weer 'n flare-up gehad met die IBS nie, so ek is baie impressed, so ek is nou meer op die rooi vleis en min wit vleis. Ek eet nog, ek het nou vanaand weer hoender geëet, maar ek eet nie so baie wit vleis nie. Dis die enigste wit vleis wat ek eet, is en vis wat ek eet. Vis, hoender en dan rooi vleis. En ek eet al so 'n bietjie skaap, maar die feit dat Kobus my gesê dat ek moet bietjie fokus om die knoffel en die peper uit te haal, wat ek nou net sout nou eet, help definitief by die IBS. So ja, ek het nie eintlik nog veel om te sê nie, ek wil maar net vir julle sê, byt vas en doen die Carnivore, dit werk, daar is nie iets anders wat beter werk as dit nie. Ek het ook al baie probeer ander goeders doen, en ek kon nooit, ek het gewig verloor en tel ek dit weer op, maar ek is nou al 4,5 jaar op Carnivore en dit werk, daar is nie iets anders wat beter werk nie. Wonderlik, Ronel, ja, ek is so trots op wat jy reg gekry het, 66 kg af met die Carnivore dieet, dit is baie, baie goed, en ek is so trots op wat jy reg gekry, en dankie dat jy deel is van ons coaching vriende groep, en soos ek jou laas keer ook gesê het, jy weet, die feit dat jy nederig genoeg was, al het jy toe op daai stadium alreeds 63 kg verloor, jy weet, het jy nog steeds besef, daar's 'n paar goedjies wat ons moes reg doen, en ons het aanpassings gemaak, en dit is waaroor dit gaan, dis daai klein aanpassings. Ek het vandag 'n video gemaak, waar ek met 2 coaching vriende gepraat het, en ons het eers aan die einde van ons gesprek, toe het ons nou geïdentifiseer wat die probleem is met betrekking tot spesifieke hartlywigheid, en is nie die normale goed wat mense altyd aan dink nie. Daar's baie dinge wat hartlywigheid kan veroorsaak, is nie net, almal dink altyd net aan vet, jy weet, jy moet genoeg vet eet en jy moet genoeg water drink, maar daar's ander dinge wat ons bespreek het in die coaching, en omdat ons 'n halfuur lank gepraat het ons op die einde van daai gesprek eers daarby uitgekom, en toe gaan daar 'n liggie aan, en ons het daai deurbraak gemaak, en dit is wat die coaching effektief maak, is daardie tipe van gesprekke, wat jy andersins nooit sou gehad het nie, Ronel, en dit is wat dit lekker maak, al het jy 'n klomp kennis, jy het 4,5 jaar se kennis, wat fantasties is, maar hoe meer jy betrokke is, hoe meer dink jy oor die goed, en ek is so bly jy koop in op die lives, en op die bootcamps en dit, want daar's 'n gesegde wat sê, he who teaches, learns. Met ander woorde, jy het ons nou vanaand iets geleer, uit jou eie ervaring uit, en
op 'n manier sit dit weer vir jou ook 'n denkproses aan die gang en jy dink nog dieper daaroor en jy's nog meer committed as wat jy vroeër was, want hier's nou weer 'n klomp mense wat jou leer ken en jy weet jy's net dis daai ou gesegde wat ek altyd sê van if nobody knows, nobody cares, jy weet. En en jy kan die teenoorgestel ook sê as baie mense omgee en baie mense reik uit, jy weet soos ons nou uitreik, dan kan dit 'n ander prentjie word, dan kan dit 'n positiewe prentjie word, jy weet. So dit is hoe jy die sisteem hack en ek wil jou regtig gelukwens met wat jy sover doen en dankie dat jy hierso is vanaand. Nee, so presies, dankie en baie sterkte vir die live. Dankie. En almal wat daar is, hang vas. Daar's hoop. Daar's lig in die tonnel. Daar's hy. En jy kan dit nou maar vat van Ronel en kan ek julle nou maar vertel, nee, Ronel, jy kan ook dit nou maar beam. Dis nie elke dag maklik nie. Dis nie elke dag maklik in jou spesifieke situasie. Dit was nie vir jou maklik om 66 kg. Dit het nie net sommer afgeval eensklaps nie, né? Ja. Nee, dit het lank gevat. Ek het in die begin het ek goed verloor, so 10 elke maand en vir die laaste 8 maande, wel, dit is nou eintlik langer, maar ek is nou 2 maande saam met jou, nee, Kobus? Ja. Die laaste 2 maande het ek nou 3 kilos nog by verloor, so ek dink centimeters het ook bietjie afgeval, maar ek sal kyk die einde van die maand, maar dit was nie maklik nie, vir 8 maande het ek net stil gestaan, ek het nie opgetel of verloor nie, ek het net stil gestaan, ek het nie centimeters verloor nie, niks nie, so dit was net vir my 'n stryd om, want ek wil nog so 26 verloor, dan sal ek nou op my gelukkigste wees, want dan kan ek weer in al my klere pas, maar dan is ek saam met dit gesond, en dit is die belangrikste van alles. Ja, en is jy nog op, het jy enige medikasies kon los, was jy op medikasies, kon jy dit los saam met jou dokter? Ja, ek was op antidepressante, en ek is op bloeddrukpille, ek was op 'n sterk bloeddrukpil, ek is nou op 4 mg per dag, wat my bloeddruk is nie verskriklik hoog nie, maar ek is eintlik op die pille want my polsslag is baie hoog. So my bloeddruk is hoog, het raak hoog party dae, maar dit is nie hoog soos 'n gewone hoë bloeddruk leier nie. Dit is eintlik meer vir my pols wat bietjie hoog is wat ek drink. Okay. En dan het ek bipolar en ek is nog ek was op 6 verskillende medikasies vir bipolar en depressie en angs en paniekaanvalle en alle goed. Ek het nie meer paniekaanvalle of depressie nie en ek drink nou net 1 mood stabilizer. Wow. So, jy's af vanaf 6 na 1 toe. Well done. Ja. Dit is baie bemoedigend. Dis baie bemoedigend. Hier's nou iemand wat dalk inskakel vanaand wat dalk met bipolar, angs of depressie sukkel. En ek wil vir julle sê dat 'n groot deel daarvan is inflammasie. Ek sê nie alle depressie is inflammasie nie, maar 'n groot deel van dit, baie keer is dit inflammasie in die brein. En Ronel is 'n sprekende voorbeeld daarvan. Deur karnivoor te doen en reg te doen, het sy afgekom van 5 medikasies af. In samewerking met haar dokter. Jy moet nooit medikasie, veral kognitiewe medikasie, stop sonder jou dokter nie. Dit is altyd doen saam met jou dokter. Dit is baie belangrik. Man, ek is baie beïndruk en hoë bloeddrukpil wat ook al verminder is en fantasties. Baie geluk. Ja. Baie dankie, Kobus. Baie dankie. Ja, en ook, ek is so bly jy het genoem dat jy vir 8 maande stil gestaan het. En dit is 'n bevestiging van wat ek altyd sê, dit kan gebeur, nee? Maar hierso is die goeie nuus nou. Nou doen, vir die laaste 2 maande doen Ronel coaching saam met my. Ek kyk na elke bordfoto wat sy stuur,
en ten minste weet sy nou, sy doen alles reg, in my opinie. Jy weet, ten minste help iemand nou kyk, maar as jy op jou eie dit doen, dan begin jou kop met jou smokkel, en jy dink, doen ek nou iets reg, of doen ek iets nou verkeerd, of wat, hoekom wil dit nou nie gaan nie, jy weet, en, maar ten minste het jy nou 'n plek gevind, waar jy kan goed klankbord, jy weet, en dit is belangrik, ja, nou maar toe, baie dankie Ronel, groot waardering. Daar sê, dankie Ronel. Right, kom ons hoor 'n bietjie. Hi Maries, ek is bly jy's vanaand hierso. Nou Kobus, ja, ek is bly om hierso te wees man. Ja. Ja, ek is Maries, en ek bly hier in Noord-Kaap. Ek is nou so 157 dae op Carnivore. Ek moes maar ook gou daar vir ChatGPT vra hoeveel dae is dit sedert 17 Januarie. Hoorie so Kobus, maar jy weet mos, ek weeg mos nou nie daar op die skaal nie, ek kyk nou maar aan my klere, en ja, ek beweeg nou al die kleiner klere in my kas, en daar is so 'n denimpie, wat jy moet, as jy op daai size is, moet jy eintlik bietjie kleiner as daai size wees, want hy sit so styf, en ek was bietjie weg vir werk gewees, en ek besluit ek trek daai broekie aan om mee te ry, en hy het wragtig gepas, en ek het mos nou die dag vir jou vertel hoe ek moes vir die werk weggewerk het, so 500 kilos van my huis af. So natuurlik het ek my brandstoftank nou gaan volgooi, en ek het so 'n bietjie van 'n hartaanval gekry toe my tank vol gegooi is. En my voet is gewoonlik baie swaar op die pedaal. Want ek moet met my 20 bestuur, jy weet, my knie, my boude is so groot, ek pas nie lekker op die sitplek nie, so ek bestuur mos maar gewoon met my ou 20, en toe nou hierdie rond het my boude nou mooi ingepas, en ek kon toe nou bestuur soos my man bestuur, jy weet, hy plant sy voet so in, daar by daai pedaal, en dan ry hy net te lekker, en toe kon ek ook nou maar my voet so gesit het, en ek het so effektief gery, jy weet, ek het met daai tank tot 200 kilos na by die huis gekom, as jy nou, soos ek van die huis af 500 kilos gery het, en teruggekom het, dan was daar nog net 200 kilos, dan sou ek by die huis gewees het, daar het ek vol gemaak, ek sou dit gemaak het, huis toe, maar jy weet, jy ry ons nou nie op jou tank as daar 200 kilos oor is nie, jy weet, so dis een van die lekker wenne wat ek het, wat 'n mens goed laat voel, jy weet, maar dan wil ek net ook noem die gerieflikheid van die Carnivore, jy weet, ek het ook al die ander goed gedoen, en jy weet, hier is die maklikste, my man hoef nie te worry, hy maak grotendeels die kos in die huis, en pak die kinders se kosblikke en so aan, en sy grootste ding was, hy weet nooit wat om vir my te maak, hy weet nie wat die groceries om te koop nie, en nou worry hy nie oor dit nie, hy gaan slaghuis toe, en dis waar hy vir my koop, daar in die yskas, jy kan nou die yskas oopmaak, daar is 'n T-bone steak wat vir my sit en wag, of 'n klapsteak, of ander ramsteaks, en dis nie duur nie Kobus, want ons koop die seegraad, 'n lekker seegraad hier by ons, by 'n slaghuis gaan vir R99 'n kilo, soms is dit bietjie goedkoper, dan is dit tot R75 'n kilo, so ek dink dit wat ek eet, is net soos wat Heinz gesê het, jy weet, dit is glad nie so duur nie, en jy weet Kobus, wat 'n groot voordeel is dan natuurlik ook, dat my kinders nou uit my bord uit eet, party daar, eet hulle meer van my vleis, dan moet ek nog maar opstaan vir my nog 'n netjie gaan maak, so my seentjie wat 5 is, wil al hoe meer van die vleis eet, en my dogtertjie ook, ek is meer bekommerd oor haar, want ons wil maar hulle moet goed eet wat nutriëntdig is, en wat nie vir hulle gemoedskommelinge gee nie, so sodra hulle suiker en roomys, en sulke goed gehad het, dan is hulle gemoed regtig so skommel, jy weet, en dan sukkel jy om hulle te hanteer, maar as hulle net begin meer vleis eet, en eiers eet, en so aan, dan weet ons, dinge gaan beter gaan, so stadig maar seker, hou hulle my dop, en hulle begin hulle self aan te pas, tot dit, jy weet, so daai is van alles pluspunte, jy weet, ja. So dis my story. Ja, dit is so 'n pragtige getuienis. Mag ek maar sê, wat se tipe werk jy doen, is dit alright? Ja, jy kan maar sê, Kobus. Okay, so Maries is 'n dierkundige, en sy tans besig met haar doktersgraad,
en sy is 'n coaching vriendin wat al 'n redelike tyd by my coach en ek het nou eers vanaand agtergekom, ek spreek haar naam verkeerd uit, dis Marise, nee. So, ja, dis Marise. Sorry. Maar ek het nie genoteer die Kobus. Ek coach baie lank en ek elke keer dan praat ek die naam verkeerd. Nou ja, Marise, ja, baie dankie. En kragtige getuienis, en dit is so, nee, dit gaan nie oor die gewig nie, mens kyk nie na die skaal nie, Heinz sê dit ook baie, mens kyk nie na die skaal nie, maar ek is baie bly daai denim sit beter en die kar ry sommer makliker. En ja, dis die wenne, jy weet, in jou situasie, uit die aard van die saak, jou brein, jou kognitiewe, is vir jou baie belangrik, jy weet, en ek dink dit is waar jou groot wenne lê, wat die kar nie voor vir jou helderheid gee, nee. En so. Absoluut Kobus, ek het nagelaat om dit nie te sê nie, maar ek pluk definitief die voordele van die kognitiewe helderheid, jy weet, dit is iets wat ek glad nie kan prys nie, want om so wasigheid oor jou te hê, jy weet, en veral nou, die druk saam met die doktersgraad, daar's 'n klomp goedjies wat op een slag hardloop. Vandag was weer 'n besonder harde dag met verskillende bane op een slag hardloop, jy weet, so, om dit alles bymekaar te sit en dat ek vanaand nog woorde het om met julle te kan praat, is op sigself ook 'n getuienis, want as ek so 'n dag gehad het, ek het Hashimoto's ook, so ek dit nou nog nie afgeskit nie, maar dit dra by tot die inflammasie in jou lyf en breinwasigheid ensovoort. So as ek nie karnivore gedoen het nie, sou ek nog extra geld spandeer het om elke maand vir my kollageen by te koop, jy weet, maar en jy weet die ding is met 'n kollageenpoeiertjie, hy vat 4 ure om te werk, so nou moet jy jouself besig hou met die wiskunde van, as ek 6 uur drink, dan behoort ek teen 9 uur, 10 uur op en top te wees, jy weet, dis 4 ure wat jy verloor, dan kan jy 3 uur dan nou opstaan, sodat jy kan functioneer, so ek hoef nie myself verder te belas met wat gaan ek eet, wanneer gaan ek wat drink, of hoe gaan ek myself kry om energie te hê, jy weet, ek hoef nie myself te belas met sulke inligting nie. Jo, en sou jy sê die Hashimoto's het beter geraak met karnivoor, alhoewel het toch nie uitgesorteer is nie? Die inflammasie is beslis minder. Okay. Ek sal sê bloot net omdat die metaboliese inflammasie minder is, sal die lading op die skildklier en die Hashimoto's ook minder wees. Ek dink hy werk so omdat ek maar nog stres en as ek slaap verloor, dan skiet dit 'n flare. En dan honestly, ek het nou nog nie vir my Lugol's iodine gekry om die verdere support vir my te gee nie. So, maar hopelik word nou een van die dae so ietsie te kry. Ja. Maar ja, definitief daar's definitief meer hormoon support. Ek verloor vreeslik baie yster elke maand en dit is ook nou al soveel minder. So die hele prentjie werk saam. Mens kan eintlik net een ding uitlig nie. Daar's soveel goed wat saamwerk. Ja, baie beslis. Voor ons 'n bietjie verder praat, want ek het so 'n paar vrae wat ek jou wil vra. Ek wil net vir Nicoline, sy is daar op Facebook, dis nou Johan se vrou. Sy is daar so, Claude is ook daar so, baie dankie sê, en Willem is ook daar so, hallo Willem, baie dankie vir die Facebook vriende en al die TikTok mense wat ingeskakel het, Maggie, baie dankie julle, Tina, almal, as julle die like knoppie kan druk, en baie dankie Daniel, wat die knoppie so druk, yes, Daniel druk die knoppie, laat dit kraak, daar is so, Karina is ook hier so, Ete Karina, ek is bly jy is hier so, Karina is 'n ou coaching vriendin van ons, en sy kan daai knoppie druk as sy druk gewoonlik daai like knoppie, dat hy selfoon amper breek. So, baie dankie. De Moogle is ook hier so, baie dankie, Nico, almal van julle, groot waardering, dankie dat jy die like knoppie so baie druk, dit help die algoritme baie. Nou ja, goed, ek wil net so 'n bietjie vra vir jou, Maries, as jy nie omgee nie, ek wil toch die produkte wat jy weet, van gepraat het, dit is nou so 'n bietjie van 'n kosmetiese produk wat jy ook mee 'n besigheid het, nee? Ja, Kobus, ek het so, ek is mos maar 'n vreeslike kreatiewe brein, so ek kan nou nie net
heeldag wetenskaplik verkeer nie. So my kreatiewe brein soek ook nog maar ietsiekie om te doen en so het ek nou begin kyk om hierdie koue proses seep te maak. So dit is regte egte seep, die seep wat jy in die winkels kry, die shower gels, die Lux, die Dove, al daai tipe werk is nie seep nie. Jy sal sien, ons sal typies nou sê body bar of 'n body wash of so iets, want soos ons nou al geleer het by die bootcamp, daar's 'n klomp lauryl sulfaat in. Nou ek maak die regte egte seep, so dis 'n sout wat vorm, en die sout is dan nou 'n seep, so ek het eers daar begin seep maak, en wel, dan kan 'n mens nou nie daar stop nie, jy weet, jy het jou tone nou klaar in die water gesit, en toe het ek begin om rome en so aan te formuleer, en ek kan nogals met trots sê dat my produkte het nie parabens in nie, en het nie verlate in nie, en dit is goed wat ons alles by die bootcamp geleer het, hoe toksies daai goed vir jou is. Nou so vir die wat jy weet nie, die verlate is goed wat in enige kosmetiese produk kom waar daar 'n reuk aangekoppel is, van jou skorrelgoed wasseep tot die parfuum wat jy hier in jou nek sit, en ek vermoed, dis nie getoets nie, maar ek vermoed is so algemeen, en veral in hierdie goedkoop parfume. Hoe goedkoper jou parfuum is, hoe groter is die kans dat daar van die filate in is, en wat die filate doen is, dit ontwrig jou endokrine stelsel, so dit maak jou regtig baie siek, en dit veroorsaak kankers, en dis regtig, hulle steek dit weg. Jy gaan nie sien is in die produk nie, tensy die produk sê daar is nie in nie. So en ek kan sê, my produkte het nie daai goed in nie, ek het noukeurig gaan kyk wat sit ek in my produkte, en dan ook, die ander bad guy is parabens, en dit het ek ook op die bootcamp genoem, dat parabens is net so algemeen. Ek wil amper 'n brief skryf en sê, almal wat luister, as hulle nou hulle huis ondersoek, gaan hulle minstens 5 produkte kry met parabens, en dis tot in jou tandepasta. Dis 'n preserveermiddel, en ons moenie wegkry van preserveermiddels in nie, want anders te gaan jou kosmetiese produk, jou lyfroompie, dit wat in jou gesig sit, dit oral so waar jy ietsie wil smeer, dit wat jy mee was, as daar nie preserveermiddel is, jy gaan jouself was met bakterieë en fungi, en dit kan slegter vir jou uitwerk, dan moet 'n preserveermiddel in wees, maar parabens is gewys dat dit kanker veroorsaak, en in Europa is parabens geban, maar en jy kan nou dink, Europa is so afhanklik van hulle mense is deel van 'n staatshospitaal plan of 'n mediese fonds, as jy hoor wat ek sê, daar's nie soos wat ons het 'n privaat mediese fonds, Amerika het ook 'n privaat mediese fonds, en dan sal hulle die staatsfasiliteite. So al hierdie lande wat staat maak op publieke mediese sorg, is baie strenger met die bestanddele wat toegelaat word. Soos in Europa, is daar baie bestanddele wat jy nie mag gebruik nie, en parabens en filate is een van hulle, hoor. So dit wys jou net, hierdie mense besef ook, dit is verskriklik sleg vir jou gesondheid, en dit gaan ons mediese onkoste net onnodig opjaag, as ons toelaat dat mense dit in produkte sit. So ja, ek is nog 'n klein besigheid, Kobus, so ek doen 'n paar custom goedjies vir mense, en ek vra ook maar gewoonlik vir mense, luister, ek het kliënte wat sê, hoor hierso, maar ek soek iets natuurlik. So ek vra nou, wat is natuurlik vir jou? Jy weet, asbestos en talk is ook natuurlik, jy weet, en ons weet, daai goed is glad nie gesond vir jou nie. So dan vra ek maar altyd, hoorie, wat beteken dit vir jou, en dan, dit is eintlik nou nie so natuurlik soos wat hulle gedink het nie, maar ek probeer dan altyd my kliënte te help met waar hulle is, en in watter rigting hulle kan gaan, want ek kan nie die 100% natuurlike label dra nie, ja, maar ek kan vir jou sê, ek kan completely deursigtig wees, ek kan vir jou sê, dis wat my bestanddele is, en hang het af wat jou oortuiging is, werk het vir jou, werk het nie vir jou nie, so dan kan ek vir jou aanbied, en ek kan vir jou verskillende goed aanbied, maar in alles wat ek aanbied, is parabenvry en filaatvry, en ek maak 'n groot reeks, aangemaakte seep wat regte egte seep is, wat jou nie gaan verteer nie. Ja,
Sjoe, Maries, ek dink ek gaan dalk nog 'n paadjie met jou stap in terme van die bemarking van daai goed, want weet jy, daar's so 'n behoefte daaraan, daar's van ons coaching vriendinne, daar's een spesifieke coaching vriendin aan wie ek nou dink, wat baie met ekseem sukkel, en daar's al baie gesprekke gevoer en produkte is 'n probleem. Produkte is regtig 'n probleem en jy weet, dit is iets wat ek nou nogal graag sal wil promote, jy weet, as jy dit bereid sal wees om te doen. Want die feit van die saak is, daar's 'n behoefte daar buite en ongelukkig, soos jy self weet, meeste mense is net daar vir geldbejag. Met ander woorde, hulle worry nie, al sit hulle die krappieste goed in die seep, of wat ook al, solank hy verkoop is, hulle doodgelukkig. Jy weet, en ek kan mos nou agterkom in jou gesindheid, jy is nou nie so nie, jy weet. En ook as gevolg van jou kwalifikasie en jou agtergrond, jy weet, dit is baie spesiaal, en jy's 'n karnivoor en jy's 'n coaching vriendin, jy weet, so dit maak 'n groot verskil. Jy weet, en dit is tipies waar ek wat ek graag wil promote, is sulke tipe goed, wat vir my sin maak, wat inpas op wat ons doen. En so, maar ons sal dalk nog, ek weet jy is vrek besig nou met die doktersgraad en alles, jy weet, maar sal maar kyk hoe loop die dinge. En so, maar ek is baie opgewonde oor jou produkte, alhoewel ek nou nog nie dit persoonlik ken nie, maar ja, so ons sal bietjie gesels nog. Ja. Is reg so, Kobus. Ja, daar sê, nou maar toe, wat 'n kragtige getuienis en wat 'n baie mooi verduideliking van die wetenskaplike goed agter sepe, né? So as jy, Maries, waar kan mense jou in die hande kry? Ek kan natuurlik ook daardie link vir hulle deel, die Facebook link, en ek dink daar's 'n WhatsApp link, né, wat jy ook gehad het. Of is yes, daar... Kobus, ek het 'n Facebook blad, dit is ja Soupery, so dis 'n O en dan ja, soos wat jy nou sal sê, ja, ek stem saam, so ja, dis my Facebook blad, en dan my online winkel is my WhatsApp, so daar is 'n katalogus, so as jy my nommer ingaan, my naam, en jy gaan op my naam, en dan sal jy sien, daar's 'n katalogus, en dan kan mense deur die katalogus gaan. Wow, okay. Ja, so jy's welkom, ek weet nie hoe voel jy om jou nommer uit te gee op sosiale media nie, maar jy's welkom om jou nommer uit te gee, of in die kommentaarseksie te skryf op 'n video, of wat ook al, maak nie saak he, maar ja, dit is maar jou keuse, maar dit is dan, ja, Soupery, het ek reg hoor? Yes, jy het reg gehoor, ja. Ja, my nommer behoort ook daar op die Facebookblad. O, so dis nie 'n staatsgeheim nie. Dis nie 'n staatsgeheim nie. Ja, nee, dis nou nie 'n staatsgeheim nie. Okay, so jy sal nie... Ek hoop jy kry te veel spammers nie. Ja, maar weet jy wat, nee, jy moet maar net leer om jou foon op silent te sit. Dis maar al. So, anyway, ja, so, maar nee, dit is dan reg so. En baie dankie dat jy saam praat, ons waardeer jou Marise, en ja, en groot waardering dat jy hierso is vir vanaand ook. Ja, so, nou goed, kom ons hoor bietjie daarso, wie wil bietjie volgende hallo sê, en bietjie voorstel en saam praat. Kom ons hoor bietjie, ek wil net vir Sandra ook hallo sê, hallo Sandra, ek is so bly jy is hierso. En jy kan gerus ook bietjie hallo sê as jy wil, en Santi, en Louis, julle moet asseblief saam praat, Johan. Daar sê Louis, hallo Louis, gaan dit goed? Daar sê, hallo Kobus, hallo almal. Daar sê, lyk die dinge. Ja, Kobus, ek het nou die aand 'n coaching sessie met Kobus gedoen, dus hy nou die hoeveelste man wat vir my sê, my vel lyk so mooi, ek lyk sommer jonk. So Marise, ek is 'n customer, ek sê kontak, laat ek maar rome smeer jou. Daar sê. Nee, Kobus, dankie. Ek luister wat almal sê, en ja, ek kan maar net aansluit daarby, dis regtig, dis nie net 'n dieet nie, dis lewensveranderend, dis 'n leefstyl.
Jy weet, Heinz het gepraat, dis nie so duur nie. Maar ek sit nou met die probleme en ander het dit al genoem, dat ou moet nou ander klere koop. Maar ek moet nou vragies ander skoene ook koop, myself my voete raak kleiner. En ek het al gehoor van blaase kry van skoene wat druk, maar vragies. My vrou sê nou die aand vir my, as ek nou nog kleiner raak, het ons huweliksprobleme. Maar ja, dit is, ek sê vir, dis wat ek so kompeterend is, wat ek hou aan gewig verloor, so nou mik ek vir nog 'n laer getal. Maar ja, dis maar net grappenderwys. Maar Kobus, ja, ek het nou die aand vir gesê van die koffie. Ek is nie baie groot nie, ek is nou so 82 kilos. Ek het die kar nie voor begin op my eie Desember 2024 en ek het die eerste jaar alleen dit gedoen op my eie en ek het goeie wenne gehad, maar ek het ook baie goed verkeerd gedoen. En ek is nou van Januarie af saam met Kobus op die coaching en baie geleer by hom, baie geleer by julle. So ja, dit is nou nie altyd moontlik om deel te neem of deel te hê nie, maar ons luister na die tyd en nou leer verskriklik baie vir jou liggaam. Ou ken jou werk en jou ken karre en ou ken jy rugby, maar ou ken nie jou eie liggaam nie. So dit was dis my lekker om bietjie te leer wat hier binne in myself aangaan. Maar ja, net so oor die koffie, Kobus, en dalk is daar van die vriende wat luister. Ek het vasgehaak op 84, my doelwit is 80. En van Februarie maand af, en ek het so 24 dae terug, toe besluit ek gaan net bietjie die koffie los, en ek het nie, ek dink as ouens wat meer koffie as ek drink, ek het so minimum 3 koppies 'n dag gedrink, so as jy nou dit nou uitwerk, so hier by 70 koppies koffies wat ek moes drink, ek het net 9 gedrink, en oorgeskakel na rooibos tee toe, maar wat ek dadelik agtergekom het is, ek het dadelik in die eerste 2 weke het ek 1.8 kilos verloor. En ek het toen nog 2 centimeter om my middellyf verloor. En dis net deur die koffie, want ek het niks anders verander nie. Ek het bloot net koffie gelos, of koffie minder gedrink. So, ek het nou na 'n lysie gekyk wat ek en jy opgestel het, Kobus, hier in Februarie, wat koffie een van die issues was oor gewigverlies. Die ander goed van te min vet, dit het ek al uitgesorteer. Elektrolyte, dit het ek uitgesorteer, so ek's maar ou koffiepens, maar daar is 'n daadwerklike verandering nadat ek die koffie gelos het. Kragtige getuienis. En dankie daarvoor, Louis, groot waardering. Ek wil graag 'n bietjie praat oor jou wenne, want ek weet jy het 'n baie lang lys wenne. Gee jy om so 'n bietjie van dit met ons te deel asseblief? Ja, Kobus, weet jy, kom ons begin by die moeilike goed. Ek het gesukkel met goud die laaste, toe ek hier by die 50er jare kom, ek's nou 53, ewe skielik met goud begin sukkel. Ek het maar al die jare nierstene gehad, wat ek nou maar gedag het, dis nou maar omdat ek te min water drink. En ek het hoë bloeddruk gehad, en daai is van die eerste goed wat verander het. Daai eerste 2 weke van my karnivoor het ek 6 nierstene afgebring, en dit was my laaste nierstene tot nou toe. Ek het gout spikes gehad, dit was verskriklik erg. Maar ja, ek's dankbaar aan my vrou wat my deurgedra het deur daai tyd. Omdat ek al allerhande ander dieete en vaste probeer het, as jy gewoond aan die detox, selfs nou met die koffie, daai tweede dag het ek dan hoofpyne gehad, wat skrik vir niks. So ou gaan maar deur daai prosesse, maar die nierstene en die gout was baie erg. Maar ek is daar deur, en ja, toe die ander goeters begin kom, na 3 maande het my bloeddruk begin val, en 'n klomp ander goed, weet, ek kon nie op my rug lê en slaap nie, as gevolg van die suurreflux, dit het verdwyn, ek dink die suur, vlakke in my liggaam, ek het nooit geweet dat ou te min suur kan hê nie, en ek dink jy het ons al baie mooi verduidelik, dat is gevolg van te min suur, wat ou swybrand kry. Maar al daai goeders is herstel, ek kan op my rug lê en slaap, ek snork nie meer nie, my sinusse is geherstel, ek is 'n ou wat met 'n sakdoek rondgeloop het, as gevolg van sinusprobleme en oormatige slaim produseer, dit is alles weg. Tandvleise, ek dink Heinz het genoem van die tandvleise, ek het op 'n stadium van my vrou gevra, kan nou se tande kleiner word, maar dit is eintlik maar jou tandvleis is heeltyd onder, hoe sal ek sê, onder spanning, as gevolg van die inflammasie, is heeltyd geswel.
En die oomblik toe dit herstel, toe vorm dit nou die gaps tussen nou se tande, so weet die frustrasie nou is jy loop met tandestokkies rond, maar dis 'n goeie frustrasie. Dan is daar 'n klomp ander goed, my vel, ek het goedjies op my vel gehad, kliere wat oormatige uitskeiding veroorsaak het, nie verskriklik nie, is maar klein, is maar goed wat ek opgetel het. Ek het genoem, ek dra baie pet, ek is maar in die bosboubedryf buite in die veld, en ek het eendag agtergekom toe ek my hand deur my hare vry, maar ek het nie meer skilvers nie. Dit ek dit dopgehou vir 'n paar dae en ek het nie meer skilvers nie, en ek skryf vir toe aan my kopvel, dit is deel van my vel wat gesond geword het. Want dis nie meer 'n probleem nie. Was in die ore, ek het 'n oormatige was in die ore gehad, dit is weg. Ja, Kobus, dit is net ongelooflik hoe ons se liggaam verander. En ek het die karnivoor begin doen omdat ek moedeloos was. Ek ook maar 'n man, ek slaan my middeljare, midlife crisis. Maar ergens moet ou besluit neem. En ergens hou nie aankarring soos jy aankarring nie. En ek het die karnivoor gesien en ek het video's begin kyk, meestal ouens oor see, ek het jou toe nog nie geken nie. En ek het gesien, maar hierdie ding het 'n genesende effek. En ons almal sê dit gaan nie oor die gewig nie, maar ek dink as ou gewig verloor, is dit tog 'n teken van genesing wat inwendig plaasvind. En ek het dit begin doen en regtig, ek voel goed. Julle het dit al almal genoem, en nou weet jy het selfvertroue, jy voel goed, jy het energie, breinvolk is weg, jy's wakker, jy's sommer lus om te werk. Dit is net ongelooflik hoe, en julle ouens, ek is nou nog jonger as julle, meeste van julle, en julle ouens het al siektes gekry wat ek al moet leer van, ek ken nie eens van die goed wat julle noem nie, so hopelik kom ek ook nooit by dit uit nie, ek sal nou nooit weet nie. Wat 'n kragtige getuienis net, ek weet ek het eendag getel, dit was iets so 17 wenne gewees, wat jy het, maar dis fantasties, maar ek wil graag oor iets praat, wat dalk jou ook naby aan die hart lê, en dit is die hele accountability ding, en ek weet jy is betrokke by The World Needs a Father, en ek wil graag vir jou 'n bietjie uitvra oor dit, maar ek wil hier met die twee goed by mekaar uitbring, in terme van die hele accountability ding, in terme van die coaching, en ook aanspreeklikheid en verantwoordelikheid vat vir jou eie gesondheidssituasie. Wil jy iets daaroor sê? Kobus, ek dink, ons het al deur die coaching sessies die laaste 6 maande wat ek nou saam met julle is, het ons al baie daarna verwys, hoe jy jou lewensreis kan, en jou fisiese lewensreis kan integreer met jou geestelike lewe, en dis eintlik wonderlik hoe die Here ons geskaap het, dat ons is gees, siel en liggaam, en dis klaar geïntegreer. Ons moet dit net besef, en ons moet net volgens dit begin leef. Ek het nou so 'n week of wat terug, het ons gepraat oor verwerp passiwiteit, en neem autoriteit, aanvaar verantwoordelikheid, handel met oortuiging, en gee vreesloos lyding. Dink dis die 5 goed wat ek genoem het. Maar, en dit trek het terug na ons karnivoor toe. Jy weet, ons vergelyk passiwiteit met 'n ou wat elke dag wegneem ete koop, en hy is happy daarmee. Hy stel nie belang in iets anders nie, of anders te eet nie. Hy dink sy situasie en sy fisiese toestand en sy mediese toestand dalk is maar deel van die hoofstroom, want almal het dit. So hoekom is daar 'n alternatief? Weet, ons praat ook daaroor, ons neem autoriteit oor dit wat ons eet. Jy neem autoriteit oor jou besluite. So 3-4 weke terug het die manne gepraat oor rook, en een persoon het gesê, man, daar's nie hieroor of daaroor, en die video kyk of daai training doen, en neem 'n besluit en stop. En ek dink dit was my wen op die karnivoor toe ek alleen begin het. Ek het 'n besluit geneem, want ek het geweet waarheen ek op pad is my liggaam, en dit was moeilik, en ek het gecheat, en ek het goed verkeerd gedoen. Ek dink die cheats was meer omdat ek het goed verkeerd gedoen. Ek het nooit gedink dat daai klein bietjie wat 'n ou eet, oor koffie en beskuit, sal die beskuit gaan 'n probleem veroorsaak. Maar nietemin, so oor die maande het almal van julle ouens wat 4 jaar al is, verantwoordelikheid gevat oor jou liggaam. En so mooi kan jy hierdie goeders by mekaar trek. En ek het vir jou gesê, Kobus, eendag, weet,
hierdie ding van gee vreesloos leiding. Ek weet jy het soveel druk op jou op sosiale media platforms waar die ouens jou aanvat. Jy gaan dit aan en dis ongelooflik. En ek wil jou bless daarmee en mag jy meer en meer guns daardeur kry want jy's 'n regte carnivore warrior. Jy staan daar en jy moet al hierdie aanslae hanteer en ons skuil hier agter jou want jy's die ou met die kennis en jy's die voorloper. So ek het groot waardering vir dit. En ek dink al die ander vriende ook. So ja, ek dink vir my persoonlik was dit ook op 'n stadium dat ek vir myself sê maar hoorie so ek kan nie so verantwoordelikheid vat oor my fisiese toestand of my geestelike toestand lei daaronder nie. So dit het mooi saamgewerk dat 'n ou na mekaar na hierdie goeders kyk. Jo, dis pragtig Louis. Ek het nou net besluit ons gaan 'n T-shirt maak Carnivore Warrior, maar ons gaan jou gesig op dit print en dan gaan ek en Frans dit verkoop. Ek het al reeds 'n T-shirt wat ek vir Frans besig is in Gustaf om te druk en ons gaan 50 gaan op die split. So, solank julle net 'n extra small maak, ek sal hom koop. Ek was nie, jy praat so van Warrior, weet en ook die laaste paar maande saam met julle, weet ou baie meer begin getuig oor die Carnivore. Ek het gister 'n brandwerk gaan doen, dit ons nou maar brandseisoen waar almal voorbrande maak op die plase. En die persoon toe ek daar stop om vir water vol te maak, toe sê ek nou, hoe gaan my die vleis eet? Man, die man trek af weg en hy's opgewonde en hy praat en ek dink hy het iets soos 19 kilos in die laaste 2 maande verloor. Yes. En hy doen dit en hy doen dat, maar hy sê hy drink nog sy whisky, maar die res van die goed doen hy goed op. Maar ja, so maak 'n ou, ek dink nie ou leer hulle nie op die stadium nie, maar ou maak Carnivore en hulle bekend, want baie mense het al gesê, hulle het nie eens geweet van die Carnivore nie. En snaaks genoeg, ek het 'n kleerling vriend, hy is hier in Witrifuur, ek self is hier in Nelspruit, hy stuur so nou my foto's, ek dink is meer spottenderwys oor wat hy eet en hoe hy eet saam met sy familie, maar nietemin, die saadjie is gesaai, hy sal hom kiep. Jo, wat 'n kragtige getuienis, 19 kilogram gewig af. Jyself het jy baie gehad om te verloor, Louis? Kobus, ek was 99.6, so ek het my daai tyd gesê, ek gaan of oor die 100 kilogram terugkom van die vakansie, of ek neem 'n besluit en ek sort myself uit, so ek het van daar af nog geval, en dan nou met hierdie wen, die laaste 2-3 weke, staan ek nou op 82. Yes. En soos ek sê, my doelwit is 80. Ja. Maar ek en jy het ook al daaroor gepraat, ou het maar daai bietjie vetlaagie nodig, so ek is happy met waar ek is. Ek dink die laaste vetjies wat ek wil afskit, gaan maar meer oor my binnevet, om die organe, weet, om die prostaat, om die niere. Ek kan nie daar sien nie, al wat ek weet is, as my liggaam so ontslae raak van oormatige vet, behoort dit daar ook beter te gaan. Ek het genoem van my bloedtoetse, ek moet my bloedtoetse net gaan doen, dat ek daarom net weer sien wat aangaan. Maar Marisa het ook genoem van, dis nie dat hy elke dag op die skaal klim, maar jy kom agter in jou klere. Ek het vanmiddag sommer of vanoggend denim aangetrek wat baie styf gesit het, toe sit my seun se 32, size 32, maar ek dink ek is nog 'n bietjie groot vir hom. Maar nietemin, dit bedoel net, daar's definitief 'n positiewe verandering. Dit is 'n groot getuienis. Nee man, Louis, baie dankie vir jou vriendskap en dankie vir jou bemoediging wat jy ook nou gegee het. Ek vat dit, jy weet, soos ek maar altyd sê, ons paadjies het vir 'n rede gekruis. Daar's baie van julle wat in my lewe inspreek op 'n geestelike vlak en ek het dit absoluut nodig. En jy weet, dit is 'n geestelike stryd wat ons het. En ek weet jy verstaan hierdie goeters, is baie van julle wat dit verstaan. Dit is jy weet, dit is nie net my wat hulle wil stop nie. As hulle my stop, dan wil hulle eintlik julle stop. Jy weet, en jy weet, hier soveel van julle, as ek dink aan Gustaf en Frans en wie ook al, wat sulke groot goed het, wat hulle oorkom het, en as hulle my wil stop, dan wil hulle Frans stop, as hulle my wil stop, wil hulle Gustaf stop, en jy weet, of Ronel stop, en dan word ek kwaad, jy weet, en dit is 'n geestelike opstandigheid, wat seker amper ietsie is soos jag, gooi die jaggie duiwe uit, en gooi die duiweverkopers om, jy weet.
Nee, jy weet maar dit is, mens moet net die goed sien vir wat dit is en ek as mense my so wil stop dan soos ek sê, dit is soos hoekom wil jy iemand soos Frans keer om sy gesondheid terug te wen? Hoekom wil jy iemand soos Gustav keer om sy gesondheid terug te wen? En dit maak my baie opstandig. Maar nou ja, maar baie dankie vir julle ondersteuning almal op die sosiale media en dit maak die lewe vir my baie makliker en ek waardeer julle opreg. Ja, kom ons hoor bietjie daarso, wie kan nou volgende bietjie hallo sê? Wat 'n kragtige getuienis het Louis nou nie vir ons gegee nie, hoor. Yesterday. Kom ons hoor bietjie daarso. Wie kan nog hallo sê? Pieter, Sonja, hallo Frans, jy kan gerus inkom. Naam Kobus en almal en al die vriende hierso en almal wat inluister. Ja, sê hy Frans. Ek is Jimiston, so 57 jaar oud en môre sal ek 290 dae wees op Carnivore. Uitsa. So ja, my paadjie saam met Kobus het begin so September laas jaar en ek het so bietjie meer as 2 jaar deur tipe van 'n depressie gegaan as gevolg van omstandighede en dat ek deur gegaan het en my suster verloor het, afgestaan het aan die dood en so aan en toe het ek my gesondheid in die agtergrond gesit, jy weet, en ek moes al baie meer gewig verloor het, want die dokter het vir my gesê ek moet gewig verloor en ek moet gaan op die knie vervang en al so voort. En ja, toe uiteindelik toe ek nou Augustus maand bietjie sit en dink oor my gesondheid en wat moet ek nou doen? En so baie paar maande voor dit het ek al 'n bietjie ondersoek gedoen oor die Carnivore en so aan en toe ek nee, nou moet ek vir Kobus bel. Ek dink dit is die tyd. En ja, toe ek begin het was ek 170 kilos geweeg. Ek het geld gehad, ek kon amper nie loop nie. Ek het gesukkel om te loop op die lughawe, gesukkel om te loop op die strand en ja, so einde Oktober is ek van my metformin af wat my suikerpil was en ek het van my bloeddrukpil af en ja, ek het ook hierdie maart maand voor ek op vakansie gegaan het, ek weer by die dokter 'n draai gemaak en ek het my bloeddruk gevat en my bloeddruk was normaal gewees, 122 over 80 soos hulle sê. En ek is baie bly met die wenne wat ek gehad het al. Nou so omtrent so 31 kilogram verloor. Omtrent so 23 centimeter om die maag verloor. So my beweeglikheid is terug, my kognitiwiteit is terug en ek kon op 'n plonmaand op die strand loop. Ek kan ente saam met my vrou stap. So my gout is weg. Ja, dit gaan goed. Die ou wat my wil probeer stop om vleis te eet. Ek weet nie wat gaan in sy pad kom nie. Maar ja, so dit is my storie. Ja, kragtige getuienis. Jou storie het maar 'n hoofstuk in die boek wat ons ander dag sal skryf, Frans, definitief pragtige getuienis. Jy weet, soos jy maar altyd sê, jou rug was die muur gewees en 290 dae op die Carnivore, 31 kilogram af, gout wat weg is, metformin, die suikermedikasie wat gestop kon word in samewerking met die dokter, hoë bloeddruk medikasie wat gestop kon word. Ja, en 23 centimeter af, kognitief doen jy fantasties goed, en ja, en dankie vir Elmarie wat jou so mooi ondersteun, en dit is so pragtig om dit te sien, en dis wat lekker maak, ook jou familie, jy weet, skoonsis en weet, Johan en Nicolien, wat hy so is, en so, Annelie, almal wat die Carnivore so saam doen, dis so lekker om die familie ook te sien goed doen, nee, hulle volg jou voorbeeld. Ja, nee, ek
is verbaas geweest toe hulle ook nou sê, hulle gaan ook nou begin, dis so 30 dae na my, en ja, ek is ook net so trots op hulle, wat hulle wenne is, en hoe goed hulle lyk, jy weet, Johan en Nicoline lyk sommer baie jonger as wat hulle is jong, maar hulle lyk nog jonger, en ja, dit is lekker om te sien jou familie is ook gesond saam met jou. Ja, dit maak 'n groot verskil, Frans, ek wil jou regtig geluk wens met die manier hoe jy die coaching doen, en dankie dat jy dit so op 'n baie, jy weet, passievolle manier doen, en dedicated is, jy weet, en dis die manier om dit te doen, jy hack dit, jy weet, jy stuur jou bordfoto's, jy's gedissiplineerd, en jy doen hierdie ding op die regte manier. Ek sê vandag vir een van ons coaching vriende, as jy 'n resep volg, dan help dit nie, jy blameer die resep as jy dit nie reg volg nie. Jy moet die resep reg volg, en soos ek altyd maar vir die ouens sê, as jy karnivoor wil reg doen, doen die coaching, stuur die bordfoto's, woon die bootcamps by, en bly by die basics, moet natuurlik nie cheat nie, maar dit is daai goed wat jy reg doen, jy is by die bootcamps, jy is by die lives, jy stuur jou bordfoto's deur, met ander woorde, dit maak die coaching net maklik. As daar 'n frustrasie is, kan ons dit bespreek, want ek weet presies wat eet jy. Jy weet, so, ons hoef nie te raai wat eet jy nie. Jy weet, dis 'n groot wen daai. Nee man, dankie vir jou vriendskap en jou bemoediging en die manier hoe jy die dinge doen. En ons waardeer jou getuienis help iemand verseker, hoor. Ek het dit al baie vir jou gesê, ek dink jy het al baie mense se lewens vir die positief beïnvloed. En hou net aan daarmee, want jy maak 'n verskil vir mense. Ja. Dis reg. Dankie vir die deel ook. Dankie man, dankie Frans. Ja, sjoe, wat 'n kragtige getuienis, né? Kom ons hoor bietjie daarso, wie wil graag volgende inkom, laat ons bietjie hoor. Ja, so hallo Isabel, en kom ons hoor bietjie daar, wie wil, Michelle, jy kan gerus inkom, en Sandra of Santi, Pieter, Sonja, Billy, as jy hulle wil. Alright, so kom ons hoor bietjie daar. Daar sê, goed, Johan, jy kan gerus inkom. Hallo Johan. Goeienaand Kobus, goeienaand vriende en almal wat inluister. Johan van Naboomspruit. Ja, soos my oom nou gesê het, ons doen dit as 'n familie saam en ook as 'n gesin doen ons dit saam. En weet, dit is baie bemoedigend en ons komplementeer mekaar en ek dink dit maak ook 'n groot verskil in ons dag tot dag om aan te gaan en om positief te bly, want dit is nie elke dag maklik nie, maar met so 'n goeie stelsel saam met jou Kobus en die coaching vriende en almal wat mekaar ondersteun deur die groep, maak dit rarig vir 'n mens baie makliker as wat jy gaan probeer karnivoor op jou eie doen en iemand se raad dalk op YouTube volg en op die ou einde van die dag dwaal jy dalk af of jy doen dalk net verkeerde goed wat jy nie van bewus is nie en jy vind nie 'n sukses daaruit nie en jy besluit okay nee, jy los dit eerder. So nee, dankie vir jou ondersteuning ook, Kobus. Baie dankie Johan. Ja nee, daar's baie wysheid in wat jy sê daarso en ek het vandag vir 'n coaching vriendin gesê, jy weet, ons is een van die strengste coaching groepe in die wêreld, sou ek sê, omdat daar baie mense is op YouTube, selfs van die karnivoor dokters, wat ek luister na hulle video's, maar hulle is baie akkommoderend. Jy weet, hulle sal byvoorbeeld, jy weet, sê nie, ag, Polony is maar right, en daai tipe ding. Sorry, nee, ons is baie streng, want ons weet wat ons weet. En, ja, dit is so, ek meen, wie weet wat's als in Polony, so. Ja, en die realiteit is, ons het Suid-Afrikaanse omstandighede. Miskien oorsee is Polony
alright, jy weet, maar hier by ons, ek en jy weet wat's daarin. En die ding is, ek dink die hele klankbord ding en die hele accountability ding, jy weet, as ek na jou en Nicolien se suksesverhaal kyk, dan wil ek julle regtig aanprys en sê baie dankie vir die voorbeeld wat julle stel. Julle is die perfekte voorbeeld, Johan, van sukses, hoe om die coaching te hack, en jy weet, julle stuur julle bordfoto's deur, julle woon die bootcamps en die lives by, en jy het al soveel wenne, vertel ons bietjie van jou wenne, asseblief man. Nee, dankie Kobus, en dankie vir daai bemoediging, dit word gewaardeer, en ek ben weer eens om sulke komplimente te hoor, weet dit boost rarig. So vandag is ons 260 dae karnivoor, ek staan op so 31 kilogram af, en ja, ek wil vanaand spesifiek vir die jonger mense en die middel ouens sê, ek was een van daai wat altyd gedink het ek is baie gesond. Ek het wel met geld gesit wat ek nou en dan gekry het, maar ek het nog altyd gedink, ja, ek is baie gesond. Ek's nie 'n ou wat pille drink nie en. So ja, tot ek 'n lekker verrassing gekry het wat ek gesien het, wat ek agtergekom het, my bloeddruk is lekker hoog, hier in die 160s oor iets in die 90. En ja, dit het my rarig laat skrik, en natuurlik het ek geweet ek is oorgewig, ek was op daai stadium amper so 140 kilogram, en die ding is, ek het 'n baie fisiese werk, ek het nie 'n kantoorwerkie, of ek sit nie die hele dag in 'n kantoor nie, ek werk in die vel. So, met 'n mediese ondersoek, toe's ek gestop om verder te werk, of 'n deel van my werk te doen, want as gevolg van my gewig kon ek nie verder aangaan nie. Maar ja, met die wat ek by die dokter was, en hy het vir my gesê, hoorie, ek gaan jou nou op bloeddrukmedikasie sit, toe sê ek vir hom, nee, ek soek dit nie, toe sê wel die ander alternatief is, jy moet ten minste 20 kilogram verloor. So ja, in daai tyd het my oom toe al karnivoor gedoen, en ek was klaar baie positief om te gehoor het wat se wenne hy al bereik het in daai eerste maand wat hy mee begin het met karnivoor. En hy het vir my gesê, hoor hierso, jy weet, die dokter sê vir jou verloor die gewig, maar hy sê nie vir jou hoe nie. Hoekom probeer jy nie karnivoor? Doen dit vir 'n maand en kyk. En ja, dit het my lewe verander. Regtig tot die positiewe. Ja, vandag is my bloeddruk gestabiliseer, my suiker is reg, my geld is weg, en ja, Marise het nou gepraat van haar kinders wat so stelselmatig begin saam met haar vleis eet. Weet hoe ons nou begin het met karnivoor, het ons een aand saam met die kinders om die tafel gesit ook met ete en so, en ons bietjie gesels, en na ete toe ons begin met hulle gesels oor karnivoor. En vir hulle gesê, kyk, die begin van hierdie maand gaan ons begin karnivoor doen. En ons het hulle mooi verduidelik hoe werk dit, en ons het hulle verduidelik dat dit gaan oor gesondheid. So, ek is dankbaar dat ons kinders van 'n jong ouderdom af kan leer wat is reg, wat is verkeerd, hoekom en waarom, en leer reg eet. Ja, baie beslis. Ek is so trots op daardie aspek van julle karnivoor, die feit dat julle ambassadeurs is vir jonger mense, en jy weet, vir jonger getroude paartjies, jy weet ook om die kinders jy weet, te beïnvloed, en dis baie positief. Dit is die kosbaarste besitting, of wat met jou kan gebeur, is om kinders te hê, jy weet, en dit is 'n groot voorreg, en baie mense skeep dit baie af, jammer om te sê, maar dit is, en baie keer is dit ook, hulle weet nie van beter nie, maar Johan, daai ding is ook besig om te verander, want jy weet, daar is soveel mense wat
soos julle, ek weet jy en Nicoline, julle is nie skaam om met mense te praat en te sê, hoor hierso, maar daar's 'n beter opsie nie. Jy weet, en dis pragtig om dit so te sien, en ek wil regtig vir julle aanprys oor dat julle sulke goeie ambassadeurs vir Carnivore is. En weer eens, soos ek vir Frans ook nou sê, jou oom, jy weet, as gevolg van sy getuienis, en ek wil vir julle dieselfde sê, as gevolg van julle getuienis, is daar mense wat letterlik beter af is. Weet jy wat, dis 'n groot prestasie, 'n groot pluimpie vir julle, om te kan sê, daar's iemand wat beter af is, omdat jy Carnivore reg doen, en omdat jy dit gedeel het, jy weet, en dit maak 'n groot verskil, jy weet, om so inspraak in iemand se lewe te hê, dit is regtig merkwaardig, 31 kilogram af, excuse. Ek loop vandag vir Martin van die apteek raak, jy weet wie sy. Yes. As ons praat van Martin van die apteek, dan weet almal watter apteek in elk geval. En hy kyk my so, hy sê vir my, jene, maar jy het maar geword, wat doen jy? Ja. Ek doen vir hom nie, ek doen Carnivore. Hy sê, okay, dit is goed. Hy het nou so rukkie terug begin met keto word, maar dit lyk vir my, hy doen dit op sy eie, nou nog. Maar nou ja, net daar het ek 'n geleentheid gesien om met hom te gesels oor die Carnivore, en so, jy weet, die moment as daar 'n oomblik vir dit is, dan sal ek iemand probeer oortuig daarvan, want dit is nie net vir myself wat ek dit wil doen nie. Ek meen, vir enige ou wat begin met Carnivore, gaan dit sy lewe regtig verander vir die positiewe. Ek het, soos ek al baie keer gesê het, ek sien Carnivore as my leefstyl. Ek sien dit nie as net nog 'n dieet nie, want ek het al 'n hele paar goed probeer, en gelukkig het ek nog nooit probeer spuit nie. Dit was amper op die lys om dit te doen, maar weet, daar is soveel dieete en goeders wat 'n ou kan raak lees en probeer, maar Carnivore is nie 'n dieet nie. As jy Carnivore maak vir jouself en jy maak dit 'n leefstyl vir jouself, dan raak dit nie moeilik nie. Soos jy gesê het, hou die dinge simpel, maklik, en bly by die basics, dan gaan dit op die einde net positiewe uitwerkings hê vir jouself en jou gesondheid. Dit is fantasties, Johan, baie dankie man, en dankie dat jy so praat met mense. Dit is wonderlik, en daai inspraak is ongelooflik. Jy weet, ek het al so daaraan gedink, nee. Kom ons sê iemand is 'n diabetes, hy is dalk 'n tipe 2 diabetes, nee. En ek en jy weet, tipe 2 diabetes kan omgekeer word deur Carnivore reg te doen. Maar nou, kom ons sê, iemand is nou skaam en teruggetrokke, en jy praat nou nie met iemand wat 'n diabetes oor Carnivore nie, en jy laat hom nou maar net aankarring, en miskien het hy dalk nou nog nooit gehoor van Carnivore nie. En hy kry dalk komplikasies vorentoe as gevolg van diabetes. Jy weet, dit is so eintlik nie reg in my opinie nie. Eintlik op 'n manier moet mens eintlik met wie jy ook al kan praat, en net sê, hoor hierso, gaan kyk net 'n video, gaan kyk daai video, of stuur vir hom 'n video, of wat ook al, jy weet, daai tipe ding. Maar nou ja, en jy praat nou so van bietjie skaam en teruggetrokke, jy weet, dit is hoe ek altyd was. Ek sou nie met jou my foto's gedeel het, laat dit gegaan het vir social media, of ek sou nie sommer met mense net wel gesels het oor goeders nie, maar ek voel beter, ek lyk beter, en ek voel beter oor myself. So as daar so 'n geleentheid is, dan kan ek vir al iemand wat my geken het voor die tyd en nou, kan ek, en hy sien die verskil, maak dit vir my die gap net nog groter om hom aan te moedig. Ja. Om dit kan sê, hoor, kyk wat doen Carnivore. Ja. Nie net vir die fisies, maar die innerlike ook. Jy word gesond van dinge wat jy nie van geweet het. Ja. Daai ding wat jy nou sê, Johan, is baie waar. Jy weet, 'n gesonde gees of 'n gesonde liggaam huisves 'n gesonde gees,
En die psigiese ding agter dit is, as jou lyf nie op 'n lekker plek is nie, dan het jy ook nie selfvertroue en daai tipe goed nie, jy weet, so, nou kan jy, ek kan nou maar net dink, hoe goed moet jy voel, nadat jy 31 kilogram neergesit het, en jy lyk goed, ek het jou nou die dag gesê, jy word al hoe jonger vir my, so, en dit is 'n baie goeie ding, man, ek is baie trots op jou, baie dankie vir jou vriendskap, en ek waardeer jou opreg. Ja, dankie Kobus, en dankie ook vir die pad wat jy saam met ons stap. Sonder jou sou dit ook nie maklik of moontlik gewees het. Ag, baie dankie Johan, dankie vir die bemoediging. Ja, kom ons hoor 'n bietjie daarso op Pieter en Sonja, julle kan gerus inkom, julle hand was nou opgewees, as julle nog kan praat. Kom ons hoor 'n bietjie daarso. Ons hoor 'n bietjie daar wat sê hulle, as hulle nog kan praat. Weet nou nie. Daar sê, yes Pieter, hallo. Sonja. Hallo Sonja, daar sê. Wie Kobus, hierdie karnivoorpad, dat dink my baie aan 'n rolbos met daai stekels. Daar's baie obstakels vir alles 'n mens begin met hom. Ja. Want daar's baie versoekings en teenkanting van mense wat altyd negativiteit praat oor die karnivoor. En dit laat 'n mens besef, jy moet net gefokus wees op wat goed is vir jou. Wat is goed vir jou gesondheid? Want 'n mens kan nie gesondheid vergelyk met geld of met enige iets ander waardes nie. Want dit kan jy nie koop nie. En dit laat 'n mens dit besef wat karnivoor doen vir 'n mens. En dit is 'n moet besluit saam met die dokters. Dis nie dat 'n mens dit op jou eis doen nie, is dat hulle kennis dra wat 'n mens doen. En laat jy net soveel beter voel. En dan die bonuspunt is ook dat jy nog kan gewig verloor. En dan voel 'n mens net goed, en om elke keer op hierdie groep in te skakel, om al die positiwiteit te hoor en bemoediging te hoor in die goeie goed wat gebeur. Mense hoor nie negatief nie, en dit is wat so lekker is op hierdie groep. Ja, ag, baie dankie Sonja, en weer eens dankie vir jou en Pieter ook, julle het sulke kragtige getuienisse, en dankie vir die manier wat jy het stel, dit is so mooi om te sien, en dankie dat julle die bootcamps altyd bywoon. Ek is so beïndruk met die manier hoe julle dit doen. Vertel my 'n bietjie van julle wenne, as jy wil. Ek was op bloeddrukpille gewees, en ek was op cholesterolpille gewees, ek was op sweibrandpille gewees, ek het bloedverdunningspille gedrink, en dan het ek pille gedrink vir onreëlmatige hartklop, en ek is van dit alles af, en dit is met die dokters, hulle dra kennis daarvan, en ek voel baie goed. Ek het nou verlede week gepraat oor hare wat ek so verskriklik verloor het, en ek sê vandag vir Pieter, ek het agtergekom my hare verloor nou minder weer, so dit begin nou weer in lyn kom, lyk dit my. Wow. En bloeddrukpille het ek gelos, maar met situasies partykeer, dan sal ek hom drink so vir 'n paar dae, net om die bloeddruk weer te stabiliseer, dan gaan ek weer af van hom af. So maar verder kan ek net vir enige iemand die karnivoor aanbeveel. Ja, Sonja, dit is kragtig, en ja man, hoekom ek so beïndruk is met julle, is julle doen hierdie ding vir julle gesondheid, jy en Pieter, julle doen dit absoluut vir julle gesondheid, en die wenne wat Pieter ook laas keer verduidelik het, dit is so mooi, en ek is so dankbaar oor dit. Ja, so hoë bloeddruk medikasie af, hartmedikasie, pil wat af is in samewerking met die dokter, en nou die hare wat aanvanklik nou bietjie uitgeval het, en toe nou het dit ook nou sommer opgehou. Dit is wonderlik om daai getuienis te hoor. Ek is so dankbaar saam met jou. Ja. Nee, dankie Kobus. En ek wil vir almal net sê, hou maar net vas en byt vas. Alles is die moeite werd. Niks is opoffering met dit. En dit maak dit so maklik, want jy hoef nie te dink om wat om te maak vir kos nie. Dit is net maklik nou. Ja. Nee, baie dankie Sonja, en dankie vir jou bemoediging. Jy gee nou vir baie mense goeie moed, en dit is so, mense identifiseer met mense, jy weet, julle is op 'n ander stadium van julle lewe, soos ons almal maar op sy eie stadium is, en mense identifiseer met jou,
Jy weet, en dit is wonderlik om te sien dat julle doen die Carnivore en julle is so suksesvol daarmee en ek baie geluk vir jou en Pieter. Nee, dankie Kobus. Ja, Dankie vir jou ook weer eens hoor. Nee, baie dankie Sonja. Ja, kom ons hoor bietjie wie wil nog ietsie sê en dalk bietjie hallo sê. Alright. Goed. As julle nie nog wil hallo sê nie, ek wil net gou sê baie dankie vir almal wat so mooi saam gepraat het. Ons het môre oggend 10:00 nou die Versteekte Chemikalie Bootcamp 10:00 en dan ons donderdag het ons 'n mindset 6:00 die aand, maar volgende week donderdag waar dit mos gewoonlik 10:00 in die oggend is, gaan die mindset gaan volgende week donderdag 8:00 die oggend wees. Dit is omdat ek familie vir my moet ontvang 10:00 en so en dan gaan ek nou nie 10:00 dit kan doen ongelukkig daai donderdag nie, so dit gaan 8:00 wees, so ek vra om verskoning vir die ongerief. Nou ja, baie dankie, ek waardeer julle almal en ja, so groot waardering Billy en Frans en Liesel en Gustav en Pieter, Sonja, Heinz, Isabel, baie dankie dat julle hier was, Johan, Nicolien, Louis, Marisa, Michelle, Sandra, Santi, groot waardering en dankie vir die lekker saamgesels, almal op TikTok en Facebook. Ek wil net baie dankie sê vir julle ook. Ek wil net hierso 'n vraag ook antwoord hierso op die TikTok, iemand gevra oor cholesterol. Ja, as jy cholesterol nie reg doen nie, dan gaan, as jy Carnivore nie reg doen nie, dan gaan cholesterol verkeerd gaan. So, wat ek voorstel is WhatsApp my, dan sal ons 'n detail bespreking doen oor cholesterol. En ek sê vir julle almal baie dankie, Louis, baie dankie, Louise, almal wat was op die coaching en op die live ook, waardeer dit. Mooi aandag vir julle. Gustav, mooi bly, goed gaan. Sê. En gaan ons gou die lives afsluit. Baie dankie vir almal wat die live bygewoon het, TikTok en Facebook. En sê. Mooi aandag vir julle.